by oefening 8.1 het hulle dan vir jou gevra by vraag 1, hoeveel, watter van hierdie uitdrukkings is 1 terme, 2 terme of 3 terme, soos kyk na die eerste 1, dan is daar 1 plus teken, so daar is 2 terme, want die plus skei terme, so 2 terme. By nummer B is daar 1, 2, 3 terme in my som, of ons kan ook sê, dis 'n trinoom. By die volgende eenetjie is daar dan 2 terme, dan het ons hier net 1 term, hier is 1, 2, 3 terme, en my laaste ene is net 1 term, want dit is 'n hakkie daar, dit beteken is 'n maal, so dit skei nie terme nie, en daarom praat ons net van 'n 1 term. By vraag 2 het hulle dan vir jou gevra, jy moet bereken wat sal die waarde wees as x 0 is, so ons gaan invervang in x se plek in 0, en dan tel ons dit by mekaar, so my antwoord is minus 17. Dan moet ek 'n 6 invervang in x se plek, dit tik ek dan op my sakrekenaar in en ek kry dan die antwoord wat gelyk is aan 187. As x dan min 4 is, gaan ons kry 4 mol met minus 4 kwadraat plus 10 mol met minus 4 minus 17. Dit gee dan vir my 16 mol 4 minus 40 minus 17 wat dan gelyk is aan 7. By vraag 3 het hulle gesê, jy moet die uitdrukking beskou. En dan moet jy neerskryf hoeveel terme in die uitdrukking sal wees. So in hierdie geval het ek 3 terme in my uitdrukking. Daarna moet jy die koëffisiënt van x kwadraat neerskryf. So x kwadraat se koëffisiënt is die getal voor die x kwadraat, dit wil sê 12. Die waarde van die konstante term is die getal wat aan die agterkant staan, dat geen x by hom het nie. Geen veranderlike nie, net constant, minus 15, onthou die teken. Die waarde as x min 1 is, beteken ons moet weer een minus 1 insit, so 12 mol min 1 kwadraat, plus 2 mol minus 1 minus 15, en dit gee dan vir ons, as min 1 kwadreer is het 1 mol 12 is 12, en dan hier het ons minus 2 en minus 15, so dit is gelijk aan minus 5. Dan moet ons ook sê wat die graad van die uitdrukking is in hierdie som. Die graad is die hoogste mag in die som en dit is 'n kwadraat, daarom sal ons sê dit is 'n graad van 2. By 4 het hulle gevra of hierdie terme gelyksoortig of nie is. So as jy kyk na hierdie eerste enetjie, het ek 'n x kwadraat en 'n x tot die mag 3. So hulle eksponente verskil, daarom is dit nie gelyksoortig nie. Is hierdie twee gelyksoortig, a kwadraat, b tot die mag 3, b tot die mag 3, ja, hulle is gelyksoortig. Dan by nummer 5 moes jy vereenvoudig het indien moontlik, so jy moes gekyk het of jy gelyksoortige terme het en het dan by mekaar geplus het. So 7x kwadraat min 14x kwadraat is gelyksoortig, so ons kry minus 7x kwadraat. By die volgende ene gaan ons die 15ABC en die 12ABC en die minus 13ABC by mekaar tel. Dit is allemaal ABC, al is dit in verskillende volgorde. So ons kry dan 15 minus 13 is 2 plus 12, geef vir ons 14ABC. By die volgende ene keer het jy x en 'n x kwadraat en 'n y kwadraat en 'n y. Dis nie gelyksoortig nie, so ons kan dit dan nie by mekaar tel nie. Dit bly met ander woorde net soos wat dit is. Hier het jy x kwadraat en 'n x kwadraat, 'n y tot die mag 3 en daar is ook 'n y tot die mag 3, so hulle is gelyksoortig. Ons kan dan optel, 100 minus 50 geef my 50 van die soort x kwadraat, y tot die mag 3. Hier het ek twee veranderlikes, 'n x en 'n y, so ek gaan die x'e by mekaar plus, 21x minus 13x geef ons 8x, die minus 18y en die plus 8y is dan minus 10y. By vraag 6 het hulle gesê ons met die volgende veel terme by mekaar tel, so ons tel alles wat dieselfde is by mekaar. Met ander woorde, die 2x kwadraat en die x kwadraat is gelyksoortig, geef my 3x kwadraat.
Dan tel ik mijn x op, min 4x plus 4x, dit is gelijk aan 0. En dan die 3 en die minus 4 geef ons minus 1. Die volgende ene het ek min x kwadraat plus x kwadraat is niks. Dan het ek 11x en een minus 13x, dit geef my minus 2x. En dan tel ek my minus 12 en my minus 15 by mekaar en dit geef my minus 27. By nummer C is 13x kwadraat en 2x kwadraat 15x kwadraat. Ek het net vir min 11x, daar is nie nog een x nie, min 10 en 5 geef ons minus 5. En dan ons laaste ene, daar gaan ek die 7x kwadraat en die 1x kwadraat en die 2x kwadraat by mekaar tel. 7, 8, dit geef my 10x kwadraat. As ek my x so optel, het ek een min 8x en een plus 8x wat niks is nie. En min 5 plus 5 is gelijk aan 0, so my antwoord dan die 10x kwadraat. By nummer 7 het hulle vir jou gevra, wat moet jy tel by 4x kwadraat, by 5x kwadraat min 3x plus 8 om 7x kwadraat min 3x plus 10 te gee? So dit is soos, wat moet by 5 getel word om 10 te kry? Dan sou jy gesê 10 minus 5, so daarom 5. So in ieder geval gaan ek dan my 7x kwadraat minus 3x plus 10 vat en ek gaan die getal wat ek moet bytel by, moet ek aftrek van die enetjie af, so sit een minus met een hakkie, en dan maal ek die minus in, so hierdie bly 7x kwadraat min 3x plus 10, minus dan die 5x kwadraat minus maal een minus is een plus 3x, en dan minus 8, en dan tel ek by mekaar, die 7x kwadraat en die min 5x kwadraat geef my 2x kwadraat, min 3x plus 3x is 0, en 10 minus 8 geef my plus 2. By vraag 8 het hulle gevra, jy moet aftrek, trek dit af van dit, so hierdie ene kom eerste, so ek vat vir 3x kwadraat, plus 3xy en minus 6y kwadraat, en ek sê minus, binnen een hakkie, 4x kwadraat min 2xy plus 6y kwadraat. So ek nou aftrek, beteken dit, ek moet my minus inmaal, hierdie bly dan 3x kwadraat plus 3xy minus 6y kwadraat, dan minus 4x kwadraat minus maal een minus is een plus 2xy, en minus maal een plus is een minus 6y kwadraat. Tel ek het by mekaar, 3x kwadraat minus 4x kwadraat geef my minus 1x kwadraat, 3xy en 2xy is gelijk aan 5xy, en dan my getalle of my y kwadraate, min 6 en nog min 6 is minus 12 y kwadraat. By die juffrou vir jou, van dit trek dit af, van dit af, moet jy daardie aftrek, so hierdie enetjie is eerste, 9a kwadraat plus 4a minus 10, minus die 6a kwadraat plus 3a minus 9 in een hakkie, want die minus moet inmaal by elkeen. So ek kry 9a kwadraat plus 4a minus 10, maal die minus in, min 6a kwadraat, min maal een plus is een min 3a, min maal een min is een plus 9. Dit geef my 9a kwadraat min 6a kwadraat is 3a kwadraat, 4a minus 3a is 1a, min 10 plus 9 is minus 1. Dan ons laaste ene, trek 2x af van dit af, beteken, daai een moet nou eerste wees, my tweede ene, en ek minus dan vir 2x daarvan doen, daarom is my antwoord 7x kwadraat minus 11x minus 2. Jy gaan dan vir my die volgende werkwoord doen, werkwoord 5, en jylle kan nummer 1 en nummer 3 se somme reeds daar doen. Dit is dan alles optel en aftrek somme.